Ek kyk op na die berge. Waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God wat hemel en aarde geskape het en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader deur Jesus Christus ons Here. En dit word meendigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy seun gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord met die sing van Psalm 48 verse 1 en 4. Gemeente, kom ons luister met die verskuldigde eerbied na die wet van die Here volgens Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag vir jou nie 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf
laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Ons staan met ons hele menswees skuldig voor God. Kom ons bely ons skuld met die sing van Gesang 249 vers 8 en 9. Ons skriflesing kom vanoggend uit die Ou Testament en wel uit die boek Spreuke. Spreuke hoofstuk 22 vanaf vers 1 tot en met vers 12. Een goeie naam is meer werd as groot rijkdom. Die goeie gesindheid van ander, meer as silwer en goud. Voor die Here is rijk en arm gelijk. Hy het hulle almal gemaak. Een verstandige mens sien onheil kom en vermy dit. Onervare mense loop oop oë daarin en boet daarvoor. Wie nederig is, dien die Here en ontvang rykdom, eer en lewe. Daar is dorings en strikke op die pad van oneerlikheid. Wie sy lewe wil behou, bly daar weg.
gee leiding aan een jong mens oor hoe hy moet leef. En hy sal ook, as hy al oud is, nie daarvan afwyk nie. Die rijke heers oor die arme. Die lener is die slaaf van die man by wie hy leen. Een koning wat onreg saai, sal teenspoed oes. Daar sal een eind kom aan sy hardvochtige heerskappy. Wie mededeelsaam is, word geseën, want hy gee van sy kos vir arme mense. As jy 'n ligsinnige mens wegjaag, hou die risies op en kom die getwis en beledigings tot 'n eind. Wie daarop prys stel om opreg te wees en vriendelik te praat, het selfs die koning tot vriend. Die Here sorg dat die regte insig behoue bly. Hy sorg dat die woorde van 'n onbetroubare mens geen uitwerking het nie. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Here ons God, ons dank U dat U ons deur U genade verlos het. Ons dank U dat ons in Jesus Christus U kinders mag wees. En dat U ons in U genade verbond self ingesluit het. Ons dank U dat U ons deur U Heilige Gees in U diens wil gebruik. Dat U ons die geloof geskenk het, waardeur ons U weldade so onverdiend mag ontvang. Maak ons toch steeds elke dag gehoorsaam aan U woord, sodat ons as lewende lidmate van U kerk altyd U disippels en getroue dienaar sal wees. Bewaar toch, beskerm en laat groei toch U kerk, o Here. En gee dat ons U altyd met blydskap en met dankbaarheid sal dien, dat ons so U naam sal groot maak en sal eer. Vergewe ons toch al ons sonde, want ons kom staan voor U in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons verlosser. Amen.
Gemeente, kom ons sing vervolgens gesang 514, al twee die strofes. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Hy sal vergewe, hy bly getrou. Uit sy genade, sy liefde en trou, weet ons hoe God sy kinders behou. Wat laat goeie, gelukkige, menslike samelewings gedei? Ons sal onmiddellik met die skoolhandboek antwoord kom en sê, 'n goeie staatkundige orde en 'n goeie ekonomie. 'n Land wat dit het, met so 'n land, gaan dit baie goed. Inderdaad, is 'n goeie staatkundige orde nodig, en inderdaad is 'n goeie ekonomie nodig. Ons weet dit, want ons beleef elke dag die teenoorgestelde. So dis waar. Maar 'n staatkundige orde en 'n ekonomie bestaan nie uit hulle self. 'n Staatkundige orde en 'n goeie ekonomie het mense nodig om dit in stand te kan hou of om dit te laat werk. Dit hang van die mense in die samelewing af. Of 'n goeie staatsorde staande gaan bly. Dit hang van die mense en hulle integriteit af. Of die ekonomie gaan staande bly of gaan groei. 'n Samelewing, 'n land, het mense nodig met integriteit.
Een samenleving het mensen nodig met een goede naam. Ons praat van moraal. Ons praat van die moraliteit van ons mensen, van ons samenleving. Een goede staatsorde en een goede economie is instellings wat slechts kan werk, omdat mensen mekaar vertrouwen, mekaar op die woord neem, en dat mensen inderdaad betrouwbaar is, zodat jy hulle wel op hulle woord kan neem. Omdat mensen nie omkoopgeld neem as standaard praktijk nie. Of vrienden en familie bevoordeel deur hulle eie invloed of posities nie. Omdat mensen nie net hulle eie belang soek en hulle eie eise tot elke prijs wil deurdryf nie. Omdat mensen die regspraak, die wette en die openbare regulasies uit hart uit aanvaar en naleef. Omdat mensen ander mense en hulle eiendom respekteer. Een samenleving het mense nodig met een goeie naam. Maar mense met een goeie naam moet van iewers kom. En dit is die vraag, waar kom mense met een goeie naam vandaan? Ons skrifgedeelte begin deur te stel, een goeie naam is baie meer werd as rijkdom. En dan moet ons die woord rijkdom hier nie negatief hoor nie. Die Bijbel het nie een actie tegen rijkdom nie. Inteendeel, daar is baie van die groot figure, as ons hulle groot wil noem, daar is baie van die groot figure in die Bijbel, wat baie rijk mense was, welgestelde mense, en God se seën weggedraai het. Onmiddellik denk ons aan Job. So was David en Salomo, Abram, Moses, allemaal was rijk, welgestelde mensen. Dit gaan echter daaroor niet of jij rijk of arm is niet. Dit gaan daaroor oor hoe jij rijk is of oor hoe jy arm is. Dit gaan daaroor of jy meer gesteld is oor jou besit of dit wat jy nie besit nie as wat jy gesteld is oor wie en wat jy self is en wat God van jou dink. In hoofstuk 11 van Spreuke lees ons dat daar vermeld word dat een stad, een samenleving, kry sy goeie naam slechts as opregte mense, met ander woorde Godse kinders, so een stad prys. Maar wanneer slechte mense, boewe en skurke, een stad begin prys, dan verloor daar die stad sy naam. Want dan weet die oprechte mens,
daar broei verkeerde goed in daardie stad. Die vraag is, hoe kry ek en u 'n goeie naam? Dan is het interessant as 'n mens in die kerkgeskiedenis gaan lees, dat 'n mens in die kerkgeskiedenis van 'n baie belangrike man lees, wat sommer op 'n dag sy van verander het. Ons ken die man by die naam Martin Luther. Martin se oorspronklike van waarmee hy gedoop is, is Luther. Maar op die 31ste Oktober 1517 skryf hy 'n brief aan die kardinaal van Mainz en hy stuur 'n afskrif van sy 95 stellings saam. En dan onderteken hy hierdie brief aan die kardinaal nie as Martin Luther nie, maar as Martin Luther. In Afrikaans praat ons Luther. Luther. Luther is 'n afleiding op die klank van die Latynse woord wat beteken verloste. In hierdie naam wat Martin Luther vir homself kies, bring hy tot uitdrukking van wie en wat hy is. Nie uit homself nie, maar wie en wat hy is, wat die evangelie aan hom gedoen het. Jesus Christus het hom verlos van sonde en sondeskuld. Sonde waaroor Martin Luther sy hele lewe lank tot op daardie dag mee geworstel het. Totdat aan hom die insig gegee is. Jesus Christus verlos 'n mens. Verlos van sonde, verlos van skuld, verlos om uit hart en hand uit vir God te leef volgens die wil van die Here. As ek en u nou vanoggend die kans sou kry om ons name of vanne te verander, waarna toe sou ons name of vanne verander? Maar wat maak dit saak? Ek en die is elke dag, elke oomblik besig om te besluit wat se naam ek het, wat se naam ons het. Ek en die is elke oomblik van ons lewe besig om te besluit of ons die naam dra wat die Here self aan ons gegee het. Ek en u is elke dag besig, elke oomblik besig om te besluit of ek die naam en van dra wat die Here my gegee het, of ek in sy stad leef volgens sy staatsorde en sy ekonomie. Want in Jesus Christus het God self gekom en ons name uitgevee. En in die plek van ons elkeen se naam het hy in bloed die naam van sy seun geskryf. En elke keer wanneer ons as individu en as gemeente opstaan om ons geloof te bely, dan sê ons daarmee wat ons naam is. Ek behoort aan die Here
wat my verlos het, sodat ek in hart en hand, in kerk en wereld, 'n goeie naam kan hê, die naam wat hy my gegee het. Amen. Kom ons bely ons geloof saam met die kerk van alle eeuw. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing nou gesang 510 verse 1 tot 4. Ontvang die Seun van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader
Die genade in Jesus Christus ons Here en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees bly met u elkeen. Amen. Thank you.